Hoe gaan dit met jou hart? Hoe gaan dit met jou hart? Kry sulke smiles as ek dit vra. Hoe gaan dit met jou hier in die binnekant? Wat hier in die binnekant van jou lewe aangaan? Ons sê mos in jou hart, wat gaan hier in jou hart aan? Ons het in Februarie maand het ons nou stil gestaan vir 4 weke oor die 4 verhoudings wat in ons lewens 'n rol speel. Jou verhouding met God, jou verhouding met jouself, ons verhouding met mekaar as gelowiges en ons verhouding met ander, met mense in die wêreld. Ons het daar gepraat, klomp goed daaroor gesê. En ons gaan in Maart maand 'n bietjie stil staan oor daai een wat ons nie op die tafel gesit het, en dit gaan oor jou verhouding met jouself, en onder dit gaan dit oor wat ons noem selfinsig. Hoe goed kan jy jouself ken, en wat gebeur met jou, en hoe is die Here daarin met jou besig? So, die vraag waaroor ons vir 4 weke gaan praat, is hierdie vraag: hoe gaan dit met jou hart? Hoe gaan dit met jou hart? En dis 'n moeilike vraag vir mense, want wat in jou hart aangaan, is dikwels 'n geheim. Dit is dikwels 'n geheim. Daar's dikwels baie mense, almal van ons het goed wat in ons hart aangaan, wat ander mense om ons nie noodwendig van weet eers nie. En om dit nog moeiliker te maak, is dikwels sukkel ons self om te verstaan wat in ons eie hart aangaan. Jy weet mos hoe werk dit. Iewester dan is daar iets wat jy doen. Jy snap in 'n oomblik, of jy sê 'n ding wat jy nie gedink het jy normaalweg sal sien nie. En dan dink jy na die tyd, maar hoekom het dit gebeur? Wat sit eintlik nou agter hierdie opmerking of my reaksie? Wat sit agter dit? Iets sit agter dit, en ek is nie eintlik mooi seker nie, daar's iets wat ek voel. En daai wat ek voel is baie belangrik. Die Bybel leer vir ons dat wat in jou hart aangaan, het 'n baie groot effek op jou hele lewe. Wat in jou hart aangaan, het 'n baie groot effek op jou hele lewe. En jy sien dit dikwels uitspeel en goed in jou elke dag se situasies en verhoudinge waarin jy kom, en dan dink jy, maar wat beteken dit? En die Here wil hê jy moet 'n gesonde hart hê. Die Here wil hê jy moet 'n gesonde hart hê. Die Here wil hê daar moet vrede, rustigheid, gesondheid in jou hart wees. En dis hoekom die Bybel vir ons help om die dinge wat in ons hart ons dikwels vashou. Die Bybel wil ons help om daarvan vry te kom. En dis hoekom die Bybel vir ons sekere geloofspraktyke leer. En dis wat ons oor gaan praat. En die reeks waarop ons dit baseer, jy kan 'n bietjie gaan kyk, is 'n reeks en 'n boek van Andy Stanley wat sê Enemies of the Heart, die vyande van jou hart. Wat is die vyande van jou hart? En ons gaan daar's waarskynlik meer, maar ons gaan in Maart maand oor 4 vyande praat. 4 emosies, 4 goed waarmee ons in ons lewens dikwels sukkel. Die eerste een waarmee ons vandag begin is skuldgevoelens. Dis die eerste emosie, skuldgevoelens. Die tweede ene is aggressie. Volgende week praat ons bietjie oor aggressie. Kwaad wees. Dan praat ons bietjie oor gierigheid. Die wil om goed te wil hê, om alles te wil hê. Nie net materieel nie, maar enigiets te wil hê. En die 4de week gaan ons 'n bietjie gesels oor jaloesie. So 4 vyande van die hart. 4 goed wat in jou hart is, die wil, gelukkigheid en vrede dikwels by ons steel. So ons gaan vanoggend praat oor skuldgevoel, en dis 'n moeilike tema. Al 4 van hierdie is moeilike temas. Ons as kollegas het al laas jaar die boek gelees, en ons het nog nie opgehou praat oor hierdie 4 emosies nie, want as 'n mens deur jou week kom, dan beleef jy iewers in jou week iets hiervan. En party mense beleef dit oppervlakkig en ander mense dieper. En om te verstaan hoe dit werk, help 'n mens nogal om op te let. So vandag praat ons oor skuldgevoelens. So ons gaan 'n gedeelte lees wat jy baie goed ken, en dis in Lukas 19. In Lukas 19 lees ons die verhaal van Saggeus. Wie van die kinders weet wat het Saggeus gedoen? Wie weet? Weet enigiemand wat het? Ja, Joubert, wat het Saggeus gedoen?
Hy het in die boom geklim. Ja, hy het in die boom geklim. Hy het in die boom geklim. So ons gaan lees van Saggeus wat in 'n boom geklim het. So kom ons lees daarvan na vers 1 in hoofstuk 19 van die Lukas Evangelie staan daar. Jesus het in Jerigo gekom en was op pad deur die stad. Daar was 'n man met die naam Saggeus, die hooftollenaar, 'n ryk man. En hy het probeer om Jesus te sien, maar weens die skare kon hy nie omdat hy te kort was. Ek het altyd gedink hulle 'n kort film hiervan maak met hulle Danny DeVito kry om die rol te speel. Ek weet nie hoekom nie. As ek oor Saggeus dink, dan sien ek vir Danny DeVito. So Danny DeVito probeer in die boom klim. Okay, so hy hardloop toe vooruit, klim in die vye boom om Jesus te kan sien, want hy sou daar verbygaan. En toe Jesus by die plek kom, kyk hy op en hy sê vir hom, Saggeus, kom gou af, want ek moet vandag in jou huis tuis gaan. Hy het toe gou afgeklim en Jesus met blydskap ontvang. En almal wat dit gesien het, het beswaar gemaak en gesê, hy gaan by 'n sondige man tuis. Maar Saggeus het opgestaan en vir die Here gesê, Here, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee. En waar ek iets van iemand afgepers het, gee ek dit 4-dubbel terug. En toe sê Jesus, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Ook hierdie man is 'n kind van Abraham. Die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verlore is. Te soek en te red wat verlore is. Tot sover die verhaal van Saggeus. So hoe werk emosies? Wat sit agter hierdie 4 emosies waarvan ons praat? Andy Stanley praat van 'n baie interessante dinamika wat my nogal baie laat dink het daaroor laat dink het. En dit is dat hy sê, agter enige van hierdie emosies is daar 'n dinamika wat jy kan beskryf met skuld. Met ander woorde, daar's 'n dinamika van 'n skuldenaar, iemand wat skuldig is, en iemand wat skuld eis. So in daai verhouding is daar altyd 'n wanbalans, nê? So met ander woorde, die een het skuld en die ander ene eis die skuld. So die een voel ek is van ontneem op een of ander manier, daar's by my gesteel as jy wil, wat ook al, en die ander een het gesteel. En die persepsies aan beide kante van die verhouding skep die wanbalans in die verhouding. So wat sit agter sekere van die emosies is hierdie dinamika. So in skuldgevoel voel jy, ek skuld jou, want ek het iets aan jou gedoen, nê? Aggressie is wanneer jy voel, iemand anderster skuld my. So ek is die verontregte, ek is ontneem. Wat is die emosie wat dit by jou veroorsaak? Aggressie. Jy's kwaad, want iemand het iets by my gesteel. Nee, so iemand skuld my in die lewe iets. Aggressie. Gierigheid se dinamika is, ek skuld myself iets. Nee, jy moet bietjie oor hierdie ding dink, ek sê dit nou vinnig, ons sal dit nou uitpak, maar gierigheid is, I owe it to myself, nee, ek dink ek skuld dit aan myself om hierdie ding te hê, of daai ding te hê, of dit te besit, of dit is gierigheid, ek skuld myself iets. En jaloesie, en hierin het ek baie oor gedink, jy gaan ook nog baie daaroor dink, sê die boek, sit eintlik agter dit, die Here skuld my. Agter jaloesie sit die idee, die Here skuld my iets. Daai een het meer as wat ek het. Hoekom het hy meer? Want die Here het dit vir hom gegee. So baie mense ten diepste sal dit sê, die lewe skuld my iets. Ek is jaloers daarop, want ek het minder of nie dieselfde nie, of ek wil daai ding hê, ek is jaloers daarop. Maar agter dit vir Christene ten diepste sit die teologiese vraagstuk, die Here skuld my mos iets. Ons sal daarby kom, as ons oor jaloesie praat, is 'n moeilike een. So kom ons praat vanoggend net bietjie oor skuldgevoelens. Skuldgevoelens se dinamika, as jy praat van hierdie skuldeiser dinamika, dan is die idee in jou kop dat jy het iets verkeerd gedoen, né? Jy het iets aan iemand gedoen en jy voel jy skuld daai persoon iets. So die dinamika is
Ek het die skuld en ek skuld jou. So skuldgevoelens is 'n baie sterk emosie by baie mense. Dis 'n gekompliseerde emosie. Want dikwels in die lewe het dit te doen met goed wat later uitspeel. Sommige situasies is makliker as anderster. Met ander woorde, ek kom en ek steel jou mooi musiekboek by jou, Anneke, en ek voel skuldig vanaand daaroor, en ek kom en ek sê, ek's jammer Anneke, ek het jou musiek gesteel, en ek gee dit vir jou terug. En Anneke sê, is reg, ek vergewe jou, dankie Anneke. Dis 'n eenvoudige ding. Wanneer dit nie so eenvoudig word nie, is wanneer skuldgevoelens dieper lê as dit. Vat byvoorbeeld die voorbeeld van 'n buiteegtelike verhouding in die huwelik. Kom ons gaan diep. Daai persoon wat die buiteegtelike verhouding gehad het, voel altyd, maar ek het gesteel, nê? Dit is eintlik ten diepste wat gebeur het. Ek het gesteel in die situasie. Ek voel skuldig. Ek skuld my vrou, my ex-vrou en my kinders iets. Want wat het ek gedoen? Ek het haar ontneem van haar droom om saam met my in die huwelik te wees. Ek het my kinders ontneem van 'n pa wat die hele tyd daar is. Ek het die gesin ontneem van finansies of geluk of wat ek al jy wil. So iewers ter agter dit sit die idee dat die ou wat die affair gehad het, voel teenoor sy gesin en sy vrou, ek het by jou gesteel, nê. En daai besef, daai idee dat ek skuld my gesin en ek skuld my kinders, gebeur dikwels later eers. Mens besef eintlik eers later dikwels, wat het jy by iemand gesteel? En dan voel jy skuldig daaroor, nê? Vat 'n ander situasie, vat doeteenvoudig finansiële skuld, nê? Dis nogal 'n interessante een, want finansiële skuld is nou die konkrete ding, maar die emosionele skuldgevoel agter finansiële skuld is net so sterk. Want in daai situasie, dikwels maak mense skuld, en dan voel hulle, ek moet nou nog goed betaal, so ek skuld nog mense goed, so dan maak ek nog skuld, dan voel ek nog skuldiger, emosioneel. En wanneer dit in 'n huisgesin gebeur, en 'n pa maak skuld sonder om vir sy vrou of sy kinders te sê, en dan later maak hy nog skuld, omdat hy bang is, hy steel van sy kinders eintlik die geluk van die finansiële voorsiening in die gesin, dan vat ek die geld eintlik, so ek leen dit, so nou, om vir my kinders te gee wat hulle wil. Baie ouers, wat natuurlik dit doen ook 'n ander ding, hulle werk baie hard, om vir hulle kinders finansiëel te sorg. Maar in die proses voel hulle eintlik skuldig, want hulle steel by hulle kinders die tyd wat hulle sou gehad het as hulle by die huis meer was. En dan werk ek nog harder, ek kry nog geld, of ek maak nog skuld as jy skuld maak, om op te maak vir die feit dat jy minder tyd by jou kinders spandeer. En dan wat doen is, omdat jy skuldig voel, gee vir jou kinders geld. Jy gee vir hulle alles wat hulle nodig het. Jy koop die vakansiehuis. Jy doen dit en doen dit. Hoekom? Want jy voel eintlik onderliggend skuldig, want jy het hulle eintlik iets anders ter hulle gesteel wat meer belangrik is as geld, en dit is hulle tyd saam met jou. Hulle opvoeding. So hier's 1 of 2 voorbeelde van hoe skuldgevoel in mense se lewens werk. Dis 'n uiters gekompliseerde emosie. Maar ten diepste wat 'n skuldgevoel eintlik doen is, jy voel ek het iets aan iemand gedoen of ek het iets by iemand gesteel. En wat maak jy met daai emosie in jou hart? Want skuldgevoelens vreet mense se harte op oor jare. Oor jare. Saggeus was 'n tollenaar, en tollenaars was nie die beste van mense in die antieke tyd nie. Hulle was 'n bietjie soos die destydse tolgeldbestuurders by die hekke. Hulle het belasting ingevoer. En anderster as ons tolhekke was hierdie persoon nogal nie noodwendig altyd die persoon met die beste integriteit nie. En die maniere waarop hulle mense met geld afgepers het, hy sê dit self, of gemanipuleer het, was korrup. Hulle het meer geld gevat as wat hulle moes by mense, en dan het hulle intussen in hulle self nou verryk in die proses. En dit is hoekom tollenaars 'n slegte naam gehad het. Tollenaars was gesien as die onrein mense. En nou is daar hierdie tollenaar,
Danny DeVito, en hy klim daar in die boom, en hy wil hierdie bekende profeet, wat nou deur die stad kom, hy het mos nou al gehoor van die profeet, wil hy graag sien. En dan kom Jesus hier deur Jericho gestap, en dan klim hy in die boom, en dan gebeur daar iets wat uiters radikaal is. Jesus gaan na hom toe, en nooi homself om in sy huis te gaan eet. En dit ontstel almal. Hoekom? Want hierdie rein, hoë, bekende profeet gaan na die slegste en die badste ou op die dorp, die maffia-baas, as jy wil, en hy sê, ek wil vanaand by jou eet. En onthou, dis anderster is by ons, etes het gesimboliseer dat jy eintlik met daai huis assosieer, nie? So om te eet by iemand se huis was die grootste vorm van familiêre aksie, nie? So nou gaan Jesus en hy gaan eet in Saggeus se huis. Almal is ontsteld. En dan gaan sit hy daar, en dan wat gebeur? Saggeus staan daar by daai ete op, en dan sê hy, Here, ek gaan my lewe verander. Ek het verkeerd gedoen, en ek sal die mense wat ek afgepers het, 3-4 dubbel terugbetaal. En ek sal die helfte van wat ek gemaak het nog gee vir die armes hier in die stad Jericho. En dan sê Jesus, en toe het daar redding vir die huis gekom. Selfs vir iemand wat nie 'n Israeliet is nie, is deel van Abraham se nageslag. So wat doen Saggeus? Hy doen wat die beste geloofspraktyk vir skuldgevoelens is. En dit is om jou skuld in die openbaar te bely. Die geloofspraktyk in die Bybel, wat die teenvoeter is vir die vyand van skuld, is om jou skuld te bely. En dis die tweede deel, om reg te stel wat jy moet regstel. Restituisie. Skuldbelydenis en restituisie. Die verhaal van Saggeus leer ons, die vyand van die hart is skuldgevoel. Die antwoord is die baie moeilike geloofspraktyk van skuldbelydenis. Nou die Katolieke Kerk het 'n baie mooi tradisie gehad oor skuldbelydenis. Jy het teenoor die priester gegaan en gaan bely. Ek natuurlik dink uit 'n terapeutiese oogpunt uit een van die beste goed was. Die probleem is nou net dat hulle het so bietjie so Saggeus geraak met die hele praktyk. Het so 'n paar rand gevat uit die deal uit. So afhangende van hoe groot die gemeente se sonde is, kan julle by ons 3 kom bieg en dan sal ons vir julle sê hoeveel gaan dit kos. Nee, so hulle het dit so 'n bietjie verkeerd gehad, maar die eintlike idee agter dit is natuurlik om teenoor iemand te erken. Om teenoor iemand te erken ek het 'n fout gemaak. En dis baie moeilik. So wie van julle sal vanoggend hier opstaan nou voor almal en sê ek het 'n fout gemaak en ek bely dit? Wie sal dit doen? Niemand? Okay, so wie van julle sal dit teenoor jou man of jou vrou erken? So as jy teenoor jou man of jou vrou iets gedoen het, wie sal dit erken teenoor jou man of jou vrou? Moeilik, né? Dis moeilik. Dis moeilik om skuld te bely. Dis moeilik om skuld te bely. Dis moeilik om teenoor iemand anders ter skuld te bely. So hoekom doen Saggeus dit? Jy al daaroor gedink? Hoekom doen Saggeus dit? Want kan jy dink wat moes dit van hom vra om voor al daai mense op te staan en voor die dominee as jy wil en te sê ek bely vandag my skuld? Wat maak dat Saggeus dit doen? En ek gaan nou vanoggend nie vir jou die vraag antwoord nie. Want ek wil vir jou uitdaag en sê, ek dink as jy daai geheim ontdek in daai verhaal, dan sal dit jou help om te verstaan hoe om jou skuldgevoel wat in jou hart is te hanteer. So vir 1 of 2 goed daaroor sê net, jy moet oplet dat iewester lê die geheim in daai verhaal in sy ontmoeting met Jesus. Iets gebeur tussen wat hy daar in Jericho se straat uit die boom uitklim en wat hy Jesus in sy huis verwelkom. Gebeur daar iets met Saggeus. En dit wat daar gebeur tussen hom en Jesus, sy belewenis van God, van Jesus,
in sy huis. Jesus se kom na hom toe. Iewester in dit lê daar 'n geheim, dink ek. En daai ding wat gebeur, is sterker as die vrees om skuld te bely. So dit wat daar gebeur tussen hom en Jesus, die stem daarvan in sy lewe, die effek daarvan in sy lewe, is sterker as die skaamwees of die vrees of die bravade wat hy nodig het om sy skuld te bely. En jy moet in jou lewe uitvind, wat is daai geheim? En as jy dit in jou lewe ontdek het, dan sal waarskynlik gebeur met jou wat met Saggeus gebeur het. Kom ek sê net een laaste ding, voor ons nagmaal gebruik. Skuld is nie so eenvoudig altyd nie. En jy moet dit weet. Dikwels is daar situasies in die lewe waar 'n mens skuldig voel. En dan kan jy niks daaraan doen nie. Die persoon is oorlede, die persoon wil nie met jou praat nie, so kommunikasie is nie moontlik nie, of die situasie het so verander, dat jy miskien voel, dit gaan meer skade doen, as om dit te los. So dikwels is verhoudings gekompliseerd, en skuldgevoel is uiters gekompliseerd. En dan moet jy 'n paar goed onthou. Die eerste ding wat jy moet onthou is, daar is nie net een verhouding in die dinamika betrokke nie. Daar is nie net die verhouding tussen jou en die persoon vir wie jy iets skuld nie. Daar's ook 'n verhouding met jouself, en daar's ook 'n verhouding met die Here. En wanneer dit nie moontlik is om in die horisontale verhouding noodwendig altyd restituisie te kan hê nie, dan is dit bitter belangrik om restituisie en vergifnis in jou verhouding met jouself en in jou verhouding met die Here te beleef. Want die tweede opmerking wat ek wil maak is, jy moet onthou, skuldgevoel hou albei persone vas. Skuldgevoel hou albei persone vas. En daar's mense wat in moeilike situasies sit, wat vir jare in hulle verhouding met hulle self en hulle verhouding met die Here nie vorder nie, omdat hulle self nie kan vergewe nie. Omdat hulle nie kan verstaan dat die Here vir jou kan vergewe, as die horisontale manier van restituisie nie moontlik is. En die derde opmerking wat ek wil maak oor dit om te onthou, moet altyd onthou, die kanse dat jy dit op jou eie hanteer, is baie, baie minder, as die kanse dat jy dit wat die vyand van jou hart is, met skuldgevoel, saam met iemand anderster moet hanteer. So openbare skuldbelydenis beteken nie noodwendig om hier voor te kom staan en iets te bely nie. Maar partykeer is dit sinvol om saam met 'n baie goeie vriend of vriendin, of as dit nodig is en is ernstig, saam met iemand wat professioneel is, oor daai vyand in jou hart te kom. Hoekom? Want die Here se hart vir jou is vryheid. Die Here se hart vir jou is vryheid. As jy vanoggend hier sit en jy het skuldgevoel, dan het jy 'n paar opsies om te oorweeg. En die geheim waaroor jy moet loop en dink vir die res van hierdie dag is, hoekom het Saggeus dit gedoen? Amen. Kom ons bid saam. Here, ons bid sommer net vir ons almal se emosies vanoggend. Dis nie vir een van ons maklik nie, Here, om vanoggend oor hierdie reeks te begin dink hier. Dit laat 'n mens partykeer skaam voel, of bitter voel, of skuldig voel. Dit laat 'n mens twyfel dikwels. Dit herinner 'n mens aan dinge wat 'n mens nie aan wil herinner wees nie. En ons kom sit dit so sagkens by U neer, want daar is niemand wat dit beter verstaan as U nie. En daarom bid ons dat ons in ons ontmoeting met U, tydens hierdie nagmaal vandag, tydens ons gebedslewe, tydens die maniere wat ons elkeen met U in 'n verbintenis leef, Here, dat U in daai ontmoetings vir ons die geheimenis van wat Saggeus beleef het, sal gee. Op 'n wonderlike manier. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.